Het jy vandag iets gesien wat jy beleef het wat goed is of wat reg is? Dit is normaalweg vir ons eintlik baie makliker om te noem wat verkeerd is. Ons kan baie lysies daarvan maak. Maar die dilemma is dat mense so kan vaskyk wat verkeerd is, dat die gevoel van lewensvreugde by ons doodgewoon verbygaan. Natuurlik is dit makliker om die verkeerde ook raak te sien as 'n mens onrustig voel, as jy gespanne voel. En dis regtig nie 'n goeie plek om te wees nie, want daardie gevoelens trek 'n mens af, emosioneel, dit bring jou in 'n slegte plek, dit is amper soos 'n krokodil wat jou afsleep en jou wil laat verdrink onder die water. Daarom die vraag, het jy vandag iets goeds, iets moois beleef, of kom ons maak het nog makliker, het jy die afgelope week iets goeds, iets moois beleef, wat vir jou help met jou gemoed? Ons moet ons breine help om op die goeie raak te sien, want dit verminder ons stresshormone, dit help ons om meer kreatief, meer vreugdevol te leef. So tussen al die goed deur wat soms na leegheid kan lei, sien die prediker toch iets besonder raak as hy skryf in prediker 5 vers 17. Ek het ook iets gesien wat goed is. Dit is aangenaam om te eet en te drink en die lewe te geniet onder al die gesoeg van hierdie wêreld. Dit kom 'n mens toe vir die hele leeftyd wat God hom skenk. Wat ek bedoel is, kom ons maak net tyd om te geniet wat daar is om te eet, wat daar is om te drink, wat daar is om te geniet in die lewe. Want dit help ons om die gesoeg van hierdie wêreld beter te hanteer. Dis wat God ons gun. Dis 'n smaakie lewensgenot. Leef geïnspireerd.